Goeienaand, julle. Kom ons maak kos. Welkom in my kombuis. So ek het ook 'n ander pot of twee, nie net AMC nie. Ja, ek moes hierdie eie vooraf gesny het, maar ek het nie, so. Ek gaan mixed herbs so saam met my eie en my olietjie ingooi, laat hulle so saam braai. Ek het hierdie stewing beef lekker opgesny in blokkies, goetertjies, maar ek gaan die bene ook ingooi en dit gee lekker smaak. Natuurlik kort ons wortels vir ons stew en ek weet nou nie of dit 'n sekere tipe kuns is en of dit my AMC mes is. Maar ja, dis 'n baie gevaarlike speletjie wat ek speel, want vir iemand wat nie kan sien nie om 'n wortel so te skil. Yes. Natuurlik het ons ook 'n paar aartappels nodig vir ons stew. Hoe dan nou anders? As jy gewonder het hoe ek weet of daar nog skille op is, so ek voel hom so, dan voel ek o, daar is skil en daar is nie. En daar, voel. Bietjie knoffel, bietjie te veel, maar bietjie knoffel. Ons groentetjie is nou mooi op. En ek het gedink ek wil wyn hê, maar toe dink ek ek gooi dit sommer in die kos. Alhoewel my stew nou nie in 'n AMC is nie, uittak kom my rys. So my rys is 2 koppies water, ag, 2 koppies rys, 4 koppies water, bietjie sout. Rys is afgespoel, dan maak ons hom toe op 'n lae hitte en ek los vir hom net so. En terwyl julle nou besig is om te kyk hoe maak ek kos, AMC het 'n air fryer gelaunch en hy kos net R3200. Vir 'n lekker kook hy. Ons gaan nou 'n bietjie peper by gooi. Ons maar minder peper ingooi want almal mou ons oor die peper. En sout. Ek gebruik gewoonlik sommer my shaker om my soppoeiers te meng, want hy meng lekker deur. So ons het 'n chili beef and veg en 'n wit eier soppoeier. Ek het myself net korrekteer, bruin eie soppoeier. Ekskuusie. Texan steak spice. Kyk hoe heerlik lyk hy. Oh, she smells so divine. Daar is ons rysie. Gaar. En dan sal ek nou vir julle soos ouer gewoonte wys hoe lyk hy as hy opgeskep is. En onthou, vir al jou AMC, kontak vir my asseblief. My foonnommer is in my bio. My foonnommer is actually oral. Soek hom net en jy sal vir hom kry. En onthou ons air fryer, R3200, 25 liter kapasiteit. Jy moet hom hê.